Ger. Jacobet. Do you want an bite? Vies an bite. Ken ek vir an bite? Hey. All biters must an bite in Engels. Jacobet, dan wanneer afbraak jy Engels? Rooyana. I speak and talk now. Hey, Jacobet, you're washing your way. Ger, besef jy nie ken ook Engels, brother? Jacobet, how are you? I can't finish. Wat is I can't finish, Jacobet? I can't eat lunch. Hoe nie gij die wil alleen Engels praat. Je lijkt een mens hoe malie men leidt. Jacobet, jy praat die weer Engels. I can't finish. Imagine, ek kom nog bij die winkel en hulle vraag mij. Gert, how are you? Gert, how are you? Dan sê ek, I can't finish. Die mensen gaan mij maar eet lang. Nee, see, I can't finish is, I can't complain of iets. Ja, I'm well. Jy praat die weesel goed en nog als I can't finish aan bite. Ek denk aan bite is nou iemand wat nou die kind gestuur het. Hy vraag of aan bite bietjie seker aan bietjie Jacobet. Nee, ek het mens afdruk man. Want nie sien mis ek leer ook, mis nou net een bietjie Engels praat. Nee, dan moet jy reg leer Jacobet. Ek sal ook kom leer vanmiddag. Jy wil nou ook kom, you wash and you wear, you yes and you know. As nou speak and talk. Nee, jy speak and talk so my dwars. Hy gesien my hee is ook tol. Jy sê jou tol hee. As jy jou hee hee? Nee, nee, hulle sê jou tol, jong. Nou kom nou tol. Lank. Jacobet, lank. As jy hem afrond door die naaste 10, dan is het long. Lank, long. Die sê nie tol. Is tol, nie? Nee. Nou as die mense dan lank is en hulle so hoog, gaan sê hulle tol. Jy praat van mense, jy praat die van haar. Oh, sê die sê hulle dinge. Nee, Jacobet, is nou net soos pink as Engels en in Afrikaans. Stel ook nie wie belang in Engels, die man, die lijkt me jou mille minuut. Oeh, vader. Jacobet, jy wil nou seker as ons gaan uit eet en jy wil klaar by die bestuurder. Dan sê jy, can you please call the driver of this place? Nou wat is het? Is manager. Jy wil hem nou seker bestuurder, driver. I want the driver of SPA. Ek soek die bestuurder van SPA. As is one does manager. So asjeblief, Jacobet, laat het toch jou laatste as wat jy Engels praat. Hou maar bij Afrikaans. Of praat so met Tswana. Oeh, nou gaan ek mis nou verreerig, mis nou vloek. Nee man, Jacobet, is ook pisan zo erg wat jy dit wil uitmaak, maar as jy vir my die aan bite maak, nee, met hy eier vat, en hy destroy jy hem, hy moet die, hy krijg my sunny side up goed. Wat is dit nou? Hy wil die eier zo loperig is. Maak hy nie so? Ek soek daarna wat, jy moet hem vermoor in my olie. Die geleer. Nee, Jacobet, ek ken hierdie goed, ek weet hierdie. Seker my mene. Hoe Geert, ek het geprobeer Engels praat en ek het gesien jy praat Engels, nou druk jy my af. Ek druk jou nie af, Jacobet, ek druk jou net reg geld, maar begin maar so lang met die aanbyt. Kwee.